Efesiërs 4 vers 4 tot 6 sê, dit is een liggaam en een gees, soos julle ook geroep is in een hoop van julle roeping. Een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, wat oor almal en deur almal en in julle almal is. Jesus se verlange hier is dat die kerk, die liggaam van Christus, een sal wees, net soos hy en Vader een is. Die vyand is net so desperaat om amok te maak as dit kom by ons eenheid as kinders van die Here. 1 Johannes 10 vers 10 is baie duidelik dat sy doel is om te steel, te slag en te verwoes. Enige iets wat met lewe te doen het, ons verhouding met Jesus Christus, ons huwelike, ons geluk en welvaart, ons kinders se toekoms, sy doel is om ons vrede, ons vreugde en ons lewens te verwoes. Hy weet maar al te goed dat as hy die eenheid in die liggaam van Christus kan skade doen, dan kan hy die vloei van God se blessings afsny. Die woord is baie duidelik, where there is unity, God commands a blessing. Ek en jy het die autoriteit van God se woord en van sy bloed. Ons het die mag om elke skans wat homself oprig teen die kennis van God af te breek, maar ons kan dit net doen as ons saam staan. Ons weet van beter, laat ons beter doen. Maar Vader, Here, baie dankie vir hierdie amazing woord uit Efesiërs. Dankie Here dat U soveel bemoeienis met ons maak. Dankie dat U nog steeds omgee elke dag. Here, ons kom bid vir ons unity. Unity tussen mans en vrouens. Unity, Here, tussen ouers en kinders. Unity tussen kinders van die Here. En ons kom bid dit vanmôre. Nie omdat ons dit verdien nie, maar uit U genade alleen. In Jesus se naam. Amen.